Okay, boys. Ons gaan nie nog back and forth. Ons weet wat ons moet doen, soos al by die plan. Dis nou of nooit. Owens, as jy rasitele wil die doen, as jy van my afhang het, dan was die plan al uitgevoerd. Boys, hulle weet nie wat ons weet nie.